Lyk soos die laaste dag. Kyk aan. Oh my head, Pieter. Jy moet sien dat het op my maas. Ja, maar hy sal dit voorsien. Dit is verskrikkelijk. Dit maak hy die opstaan die moeite werd. Yes. Hoop jy het jou ooit so iets gesien? Dit lyk nog nie so. Dit lyk of die Here ons nou gekom haal. Ek sê mos dit lyk soos die laaste dag. Ag, ek dink dit sou goed doen.